I was a functioning addict. Ek het dit gemaintain en gemaintain. Ek het in corporate gewerk. Ek was ook 'n paramedic gewees. Na my egskeiding van my vrou het dinge vir my bietjie agteruit gegaan en ek het betrayal gevoel in my lewe en ek het myself oorgegee aan my dwelm wat ek van my keuse. Ek was in 'n rehab gewees en ek het nodig gehad om 'n program by te woon wat my ondersteuning kan gee na my rehab. En ek het aangesluit by 'n organisasie met die naam van U-Turn. Ek is tans so 30 dae wat ek hier by Loaves and Fishes is, waar ek met medebroers kan deel daagliks wat my challenges is. Want recovery is nie net van ophou drugsgebruik. It's not just abstaining from drugs. It's a lifelong journey. Ek is David Jansen. Oor 2 dae sal ek 'n jaar skoon wees.